Dit is vanoggend ons voorreg om vir Demi Lee NelPeters hier by ons aan die ateljee te verwelkom. Weereens op Vrouedag, so gelukkige Vrouedag ook aan jou. Baie dankie selfte vir jou. So voorreg om weer terug te wees in die ateljee wat 2 jaar terug, dink ja. ek, ek julle gesien het. So dis net dat jy gewen het hier in Suid-Afrika. Ja, dis hoëtyd. Dis so lekker om terug te wees. Dis jy sukkel om ons nou teruggenooi want ons sou so 'n so bietjie ehm um, opvang en hoor waarmee jy destyds besig is, maar voordat ons daarby uitkom Wil ek net eers vir jou vra, was dit ooit een van jou drome as kind om iets soos 'n mevrou heel al titel te verower? Ja, ek dink dit ehm dit was definitief ek onthou ek het my eerste mevrou se Tafelrika ehm um, skoonheidskompetisie gekyk toe ek hmm. 7 jaar oud was en ek onthou van daai dag af hoe voormalige mevrou se Tafelrika my inspireer het en ehm um, so groot invloed in my lewe gehad het en ek dink 'n groot deel ja, ek sou graag die titel wou hê, maar ek dink Grootentdeels wou ek 'n jemme vrou in Suid-Afrika tipe vrou wees. Hmm. En dis meer waarna nou ek gestreef het en dis ek baie gelukkig en en kry die titel ook. So wat het die titel vir jou beteken? I think die platform wat 'n mens kry, um is so groot verantwoordelikheid en dit is regtig nie vir my net oor ek het 'n glam squad wat vir my reg staan elke oggend of ek dra mooi klere en dit gaan vir my hmm. dit het vir my van die begin af gaan om um iets groter te, te stijgen en te doen met die platform en iets wat persoonlijk past aan mij. En dat is wat ik gedaan heb met mijn Unbreakable-campaign camp en um, wat ik nog steeds mee bezig is. Dus so, dit is, ik dit, dit, denk, je weet net die platform wat een mens krijgt en hoe dat jongs uh, Afrikaanse vrouw um, op een wereld verhoogd plaatst en zo'n so groot geleentheid geeft. Ehm um, en dan natuurlik om my land te kon verteenwoordig en Suid-Afrika oor oor my harte kon dra ehm um, Dit was die grootste eer. Wo hoor alles. Hmm. Jy het hoe gesien jy verstaan nou Frank se nader op sy liedjie vir die eerste keer nou jy nou in New York bly. If <laughs> ja. you can make it, yeah, you can make it anywhere. Dit is 'n baie harde stad. Jy's nou in jou eie woonstel, nie meer in in daai woonstel wat ja. jy nou vir deel van die prys was nie. Ja. Um weet maar wat is die verskil wat die moeilikste is? Want ek bedoel, is baie duur, weet ek New York, vullig duur ja. en dis baie competitive, maar weet as jy dit in vergelyk, wat is vir die grootste uitdagings? Ja, ek weet mense soos jy weet, mense verdien in dollars, maar ja, jy betaal ook in jy dollars, talen, so. Yes. Dit is ek meen party eens ek sê dit betaal soos R50 vir 'n melk. So dit is regtig ongelooflik duur en dit is 'n aanpassing. Ehm um, maar ek dink net New York is vir my regtig 'n uh, 'n volkomme verteenwoordiging van Amerika, ja. nee. Dit is so 'n kosmopolitaanse stad ja. en dis regtig 'n mengelpot van die wêreld. So ehm um, maar ek dink die, die grootste aanpassing daar is net hoe kompeterend dit is, ehm um, hoe gefokus mense is op alle doelwit en wat hulle moet gedoen kry daai dag. Ehm mm. um, en jy weet mense maak net nie tyd vir ander mense nie. Ehm um, en ek dink ek is so gewoond as 'n Afrikaner om jy weet die tannie se appels val uit 'n mandjie uit in Whole Foods, jy help haar, jy weet en waar mense net aangaan asof niks gebeur nie. So dit dis die klein goedjies wat 'n mens mis en ja, dis dis verskriklik besig ook. Mm. Dis net geboue, geboue, geboue en Verdagker sien eers die son nie, jy sien eers die maan nie, jy sien, nie jy, sien manie, jy sien glad nie sterre nie. En dis sulke klein, simpel goedjies mm. wat wat dis iets om aan gewoon te raak. Dink jy jou <laughs> jou uitkyk of perspektief op die lewe en ook die mensdom het verander, ehm um, seker 2017. Verseker, ek dink ehm um, as enigiets het dit my baie meer ehm um, wat se Afrikaans word um compassionate gemaak mm. en my baie meer laat verstaan. Ek dink die feit dat ek in jy weet verskillende lande toe kon reis en kulture kon leer en kon leer wat spesifiek nou vroue dag wat ander vrouens deurgaan in ander lande en waar Suid-Afrika um eintlik 'n 'n voordeel het, maar waar Suid-Afrika ook 'n nadeel het teenoor ander lande. So ek mm. dink dit het my my wêreldsbewusheid definitief baie verbred mm. en um Ja, ek dink dit, dit is wonderlik om dit te kan gebruik om te sê, bil, jy weet, dit is die feite en dit is wat ek daaraan wil doen. So. Hmm. Ek dit is nou vrouedag en vrouemaand. So, hoe sou jy die rol van die vrou in vandag se samelewing beskryf? O, dit, dit is ook so verskillend van land tot land maar ehm um, spesifiek op Suid-Afrika is ek trots om te kan sê dat vroue ehm um, 'n stem het ek dink nog steeds nie dat dit genoeg is nie ehm mm. um, ek dink ons word nog steeds baie ondermyn in in verskillende beroepe ehm um, Mevrou Suid-Afrika het gister daarvan gepraat in spesifiek die mediese veld. Ehm um, en hoe Mevrou Suid-Afrika haar platform gegee het en hoe sy nou kan terugstap as 'n volwasse, nie as 'n meisie in medies nie. Mm. En ehm um, hoe sy, jy weet, hoe sy nie besleite om daai respekte te te maak nie. Sorry, ek Amerika, nee, je, ik ben Amerikaans, Amerika. Ik praat bij Engels. Maar dit, dit maakt mij trots... om te kan zien... hoe ver ons gekomen is. Mm. En um, waar ons vandaag is. En ik kan niet wachten om te zien... hoe ver ons nog gaan komen. En ik denk... Me, mensen vooral hebben dit soort negatieve connotaties aan feminisme. En mm. ik denk dat een paar mensen denken: als je feminist is, is je tien man. En dat is glad niet voor actie, Donnie. Dat is een perceptie. Dit is een perceptie. Yeah. En de, je weet dat ze glad niet voor actie zijn. Voor mij en mij wereld is het om. Dus, um, equality. Te, yeah. um, je weet gelijke. betalen so. maar maar vir jy moet jy moet die regte persoon vir daai werk wees mm. um, ek We gaan jou vir 'n oomblik so. dan rede val ons het nog baie wat ons jou gaan vra so ons gaan <laughs> op pad hier gesels maar ek weet wie is definitief nog moeëer se en dis Demilie en Alpiers Ja, dis hoe so kom ons nou verder met haar gaan gesels. Yes. So weer eens welkom Thank en ons is baie bly dat jy vandag so op vrouedag saam met ons kuier. Ons het nou net nou verwys ek ek het nou gesê wat ek wou by jou geweet het uh, hoe jy die rol van die vrou in vandag se samelewing sien en um, jy het onder andere verwys na feminisme. Ons gaan dalk later 'n bietjie uh, meer daarby uitkom, maar as jy nou miskien 'n uh, vroulike rolmodel moet uitsonder um, wat al vir jou baie beteken het in jou lewe, hoe sou dit wees? Ek ek het nog nooit een persoon gehad nou wie ek ...verschrikkelijk opgekijkt het niet? Want ik voel... ...ik een beetje raad... ...bij verschillende mensen gevat. Um, maar ik denk dat als twee vrouwen wat definitief voor mij rolmodellen waren. En het was die twee vrouwen... die wie ik de meeste tijd... ...in mijn leven spendeerde. En dat is mijn moeder Anne-Marie... ...en mijn stiefmoeder Elzebiet. En ik is... so gelukkig ek kom 'n geskeide gesin uit maar ek sê altyd dit is vir my so groot seëning want ek het in twee wonderlike huise grootgeword en ek het vier ouers so ehm um, so ja ek sou definitief sê my my twee mammas ja jy het onlangs ehm um, groot hartseer beleef ja. met jou halfsissie wat oorlede is so ek wil net so 'n bietjie op haar ook fokus en in die inspirasie um, wat dit tot gevolg gehad het Ja, ik um, meen, van dat Frank hier geboren was, het ons, je weet, vermoed dat die dag in de nacht zal komen. En mogelijk gauwer dan langer. Um, maar je weet, dat die dag komt, maak het nog steeds niet makkelijker. Nie, en je voeten worden nog steeds helemaal onder je uitgeslaan. ehm en ek dink my sussie so sleg gekit in Amerika gesit en ek het ge gehoor dat dit sleg gaan met haar en ek ek is op die foon met my pa en ek was so jy weet pappa kan ek, jy weet hy sou kom en hy sê sy jedynie Sofie het tyds gaan wees nie en dit was my so sleg gewees want ehm um, maar ek het in Februarie ja, 13 n 'n verjaarsdag met haar spandeer en dit was so spesiaal en Tim kom kon haar ontmoet in Desember. So en sy was die rede dat ons ontmoet het. Sy was ons ons matchmaker. Ehm um, mm. en ek kan julle later daarvan vertel maar ehm um, ja dit, dit is definitief 'n 'n moeilike proses in 'n een um, lang brouwproces en ik denk niet dat dat iets is wat nodig gejaagd hoeft te worden um, jullie volgen een gast, KB, ik en voor, voor mijn onderhoud ook daar je ja. um, weet het hier en daar waar mensen net zo so onkant gevangen worden en waar die dronen net komen zonder dat je eerst weet hoe het ja. um, en dat is oké okay, het is oké okay om je tijd te vatten en dat um, is mijn enige sessie geweest so, ja. um, maar ons weet, zij is op een betere plek en ons weet, zij is at ultimate peace and I think die feit dat ons ehm um, jy weet glo dat ons al enig wie sal sien is is baie troostend. Mm. Ek gaan nou ek gaan net nou so 'n histories ding wat ek weet ek het 'n artikel gelees Tim en dis so, ou Tim ek weet is 'n Tebo nie. Ja. Want ek weet ek, <laughs> al ander mense maar dit gedink sê Tebo sê so ek nee nee Tebo. Ja. Ehm um, maar ek weet dan I really die danse ook. Jy weet vir gestremde mense en alles en hy het dit raak gelees jy het ontmoet. Ehm um, weet jy daai ring vir ons. I, I, gaan julle gaan julle as julle trou as julle oor 'n ander ring? Is dit die ring nie en ek draf ek het drie in daai roosumbey in Amerika. Gaan julle op die golfbaan bly? Eendag. Ek het 'n baie ongelukkige storie want ek dink ook 'n uh, uh, iemand met 'n gewellige geheim het bekend geword deur uh weet we glo en die Bybelversies onder sy oë. Ja. En jy uh, weet dit's dit's vir my amper soos hulle ja, sê 'n match made in heaven. Want julle is raddig opregte mense. Uh so hoe voel julle mekaar aan en en ek weet die mense wat om nou ken hoek, julle gaan so 'n bietjie van 'n celeb couple wees. <laughs> Wel, die eerste keer wat ek van Tim gehoor het was toe ek gekontak was om My sussie het genooi na die Waltunie. Ek nie, my en my sussie, my familie, so ehm um, dit té foundation het verskeie pilare en een van hulle is Night to Shine waar hulle 'n wêreldwyse bal hou vir mense met gestremthede. En ons het een hier reg in Pretoria en is ehm um, Februarie uhm die Vrydag voor Valentynsdag. Ja. So ek sien baie uit. Ehm um, dis baie opgewonde en dit is hoe so ons ontmoete het. So deur my sussie wat uitgenooi was, sinder so sy kon dit ongelukkig nie bywoon nie, maar my ouers was daar die jaar en ehm um, hulle was volonteerders en hulle het dit so baie geniet en ehm um, ek ek het hierdie jaar regelendheid gehad om deel te neem. Night to Shine in ons als in Ecuador, en in Mexico, en in, in, in Amerika, Noord-Amerika. En je weet, je gaat naar je bal, je bent volunteer, je gaat zwemmen om, je weet, voor mensen te, te serve. En dan stap je eruit en dan voel jij je so vervolg. En jij voelt so, nee, je, niet, je weet, gezien om, om deel van zijn dag te kunnen weer. So. Mm. Ja. Maar het werk vir met die verloving al die families oorgevlieg. Eat, ja, ek het ek het nie eens geld gehad om my skoenhouers te WhatsApp. <laughs> uh, maar dit's my. Ah, <laughs> oh, dit sist. Maar dit raak op sy likes is sweetie boy. Ek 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 is darem want ek dink ek het tyd gehad om te spaar. <laughs> <laughs> ek het tyd gehad. Dis so. Ons wag vir daai troue. Ja, dis ja, ja, hulle sien. Waarmee nou, anders as jy het jy sta besig? Ehm um, ek het net ja. Januarie en Februarie net bietjie afgevat na no, na no, mevrou heel al na no, al die travel net om oor my jetlag te kom. <laughs> en ehm um, ek is voltyds as model uh, werkend in in New York. Ehm um, ek het oelang ook met WME, weet jy ken so hulle verteenwoordig my op verskillende aspekte. So, so ja. As ek maar ek vergeet ook hoe jy hier is. Jy werk fanaat. Ek doen. Ja. Ja. Dis mevriese Suid-Afrika. Ja, mevriese Suid-Afrika. Es wonder die nuwe <laughs> krooning. Dit is vir so yeah, <laughs> so <laughs> yeah. nou die nuwe krooning yeah. van ons volgende mevriese Suid-Afrika en ehm um, as 'n voormalige voormalige mevriese Suid-Afrika is dit so opwindend om te weet ons verwelkom 'n nuwe sissie, ehm um, jy weet na die kring toe en dis dis definitief opwindend. Ek is veroorreeld haar te jaar en ek dink dit is amper meer Mier sien dit regend as om op daai verhoog te wees want jy het 16 baie bekwame um jong dames se toekoms in jou hande. So dis regtig nie iets wat ek ligtelik opneem nie. Dis fantasties. Baie sterkte dan. Ons het vir almal gesê ons gaan vra dat jy daarmee 'n woord van advies aan die vroue van Suid-Afrika gee vandag. So wat sou daai wees? O, oh, dis dis so wyd. Waar begin 'n mens? Um Ek, ek dink as ek een ding kan sê is net ek dink ons as vroue is so dinamies op ons eie, maar as ons kan saam staan en saam werk en mekaar kan ondersteun, kan jy net dink hoe dinamies ons dan sal wees. So, ehm so. um, en een ding wat ek altyd sê is daar's jy is to, jy is een van een. Daar's niemand anders soos jy nie en jy gaan ook niemand anders kan wees nie. So Ek weet toe hoef nie plek te wees vir jou Lucie om of om mekaar af te breek nie. Kom ons bou, bou mekaar op en ondersteun mekaar. Kom ons wees mekaar se cheerleaders. Wow. Baie dankie dat jy vanoggend hier by ons kon kuier het. Ons waardeer dit. Dankie, dankie dit julle my in 2 jaar later. 2 jaar later is meer fabulous. Famous city. Next level. <laughs> da, dankie julle en baie dankie. Dit da was dan Demelina Pieters en soos jy kan sien en hoor, vier ons vrouedag behoorlik. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy doen dit nou. Teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. Ja ja. En dan vir meer video's soos die, dan klik jy op die Wat is playlist, dit? Die playlist. Die playlist knoppie. <laughs>